Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, pragtige oggend buite. Maar koud, dis -3. Geliefdes, ons het die hele week gebid, baie mense het saam gebid dat die Here ons basaar sal seën. En ons moet vanoggend getuig, die Here het elke liewe gebed verhoor. Ja, dit was die mooiste en die lekkerste basaar gewees. So ons wil net sê, baie dankie. Dankie vir die Here, dankie vir elke mens wat ondersteun het, dankie vir elke mens wat gebid het vir ons. Ons het regtig groot waardering daarvoor. Vanoggend wil ons u nooi na die erediens om 8:00 hier in Wenen en dan ook 10:00 in Mooirivier. Kyk maar by watter plek jy die naaste is. Ons wil volgende vers 23 lees uit Jesaja 45. Ek lê 'n eed af in my eie naam. Wat ek sê is betroubaar. Dis nie 'n woord wat nie onvervul sal bly nie. Voor my sal elke knie buig en in my naam sal elke tong 'n eed aflê. Ja. Vriende, hier kom sê die Here dat hy self lê 'n eed af en hierdie woord sal nie onvervuld bly nie. En wat is hierdie woord dan? Dat elke knie voor hom sal buig. Elke knie sal voor hom buig. Elke knie sal voor hom buig en erken dat hy God is. Geliefdes, jy kan kies om die liefdesuitnodiging van God te aanvaar en nou die knie voor hom te buig. Anderste sal jy dit eendag met die wederkoms moet doen. Ek kies om nou voor die Here te buig en om in 'n verhouding met hom te leef, omdat hy my liefhet en omdat ek hom liefhet. Eendag sal almal erken, of hulle wil of nie, dat hy God is. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie geleentheid. Dankie vir gister. Ja, ons eer U daarvoor. Here, ons wil voor U buig en ons wil erken, U is God. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.